Goeiedag, my naam is Nicholas. Vandaag gesels ek met die eienaar van Earth Angel Clothing. Wat is jou naam? Goeiemiddag Nicholas, my naam is Chantel Pienaar. Wat se werk doen jy? Ons het Earth Angel Clothing, dis 'n klere besigheid vir dames. Wel, dit die gemeenskap. Wel, ons stel dames aan wat by Bright Lights in Somerset West opgelei word. Dit is allemaal werklose mense of mense wat nie skool klaar gemaak het nie. Dan ontvang hulle hulle naaldwerkopleiding daar en dan neem ons hulle in diens. Ons gee ook ons oorskiet lap en kralietjies en alles wat ons nie meer gebruik nie, gee ons vir instansies, vir soos weeshuise en huise vir minder gegoede mense, wat hulle dan kan hulle self leer om iets te maak, kralietjies te maak, materiaal te maak, poppies te maak, om vir hulle self geld, om vir hulle self werk te kan verskaf en geld te maak. O, ok, dit is interessant. Geniet jy dat wat jy doen? Ja, vreeslik, die lekkerste deel van my werk is elke paar maande, ry ons sommer sit wees toe, dan laai ons ons ou voorraad af, wat ons nie in die winkels verkoop nie, laai ons af by bewaarhuis vir mishandelde vrouwe, en ek dink dit is 'n baie lekker ding om te kan doen, om te weet, jy kan ander mense daardeur help. Oh, ok. Baie dankie allemaal dat ek my tyd kan spandeer op julle. Baie.